Goeiedag Rotens, ek het dit goed gedink om bisrit in die aand met julle te doen vandag. Ek het vir die gedig uitgedeel net voordat die skool gesluit het en ook sy vrae, so ons gaan vandag die gedig ontleed. En indien ons nie vandag klaar kry nie, sal ons aangaan in die volgende aanlyn periode wat jy gaan hê vir Afrikaans. Ons gaan dus dan jou gedig voltooi en dan met nuwe werk begin. Jy kan saam met my volg terwyl ek jou gedig vir jou lees. Jou gedig se naam is Bisrit in die aand en hy is geskryf deur Elizabeth Eybers en sy sê die volgende. Elk langs 'n uilweerkaatsing in die ryd, sit hulle sif met monde moeg gesluit, die werkers van die stad wat huis toe gaan. Skaduwee skimme gly verby, dis laat en lang ligvaandels wapper oor die straat, soos oor 'n dam die blinkpad na die maan. Ons ploeg deur stormsee met ons kaperskuit, die stuurman aan die wiel, die passasiers die byt, wat ons as slawe huis toe bring vanaand, die vaartuig waggel aftraand, om die draai met skril geknars en skommelende swaai, en hyg en skok en snork en swoeg opdraand, terwyl ons, soos twee kinders opgetwee, mekaar toelag met glinsterende oë, asof hul jammerlike lot kan raai, sit hulle sif met monde moeg gesluit, elk langs 'n uilweerkaatsing in die ryd, die werkers van die stad wat huis toe gaan. Goed, dit is jou gedig, dan het ek op 'n PowerPoint vir jou net hier sal kry, jou ontleding vir jou gedoen, soos jy al gewoond aan is. Goed, jy weet nou wat is jou gedig se naam. Kom ons kyk na jou ontleding. Goed, in reël 1 kan jy elk onderstreep en jou byskrif wat jy daarby gaan skryf, verwys na alleen. Elkeen in die bus is op sy eie, sit en kyk na sy eie weerkaatsing in die ryd. So dit sê vir ons dat die werkers nie lus is om met mekaar te gesels nie, hulle is moeg, hulle is op pad huis toe. Dan, reël 2 kan jy sif onderstreep, dit is wat ek nou net vir jou gesê het, die passasiers is moeg, hulle praat nie met mekaar nie, hulle wil net by die huis uitkom. Dan, ook in reël 2 kan jy die M van met, die M van monde en die M van moeg onderstreep en dit verwys na M alliterasie. Dan kom ons by reël 3, werkers. Die werkers verwys na die mense wat in die stad gewerk het en hulle is op pad huis toe. Dit gaan so 'n bietjie vinnig gaan, so jy moet maar net so deur die tyd net jou video pause om dit in te skryf. Reël 4, skaduwee skimme. Dit verwys na 'n beeld wat nie duidelik sigbaar is nie. So iets wat onduidelik is, iets wat net verby flits. En dan sal jy sien, ek het vir jou die ellips ook daar geonderstreep en dit dui vir ons tydsverloop aan, dit wat na dit gaan gebeur, wat na die verbygang van die skaduwee gaan gebeur. Reël 5 het ek vir jou gesê, jy moet ligvaandels wapper onderstreep, jou opskrifie daarby sê vir ons dat dit straatligte is, wat soos vla in die wind beweeg. Die ligvaandels verwys na spesifiek straatligte. Goed, dan reël 6, kom ons by die maan. Die maan verwys na 'n droombeeld. Dit kan verwys dat hulle terug verlang na iets toe en dit verwys ook na twee verlieftes wat op hierdie bus ry. Nou, dit kom daarby dat die werkers is op pad huis toe. Ons het gesien hulle is sif, hulle is nie lus om te praat nie, hulle is moeg, maar saam met hulle in hierdie bus is twee verlieftes. So vir die werkers is dit na 'n lang dag lekker om net huis toe te gaan, maar vir hierdie twee verliefdes is dit lekker om op hierdie bus te wees, want hulle sien mekaar.
Goed, dan kom ons by reël 7. Jy kan vir my ploeg onderstreep en dit verwys na die moeisame beweging van hierdie bus. Hierdie kaperskuit waarna hulle na verwys. Die moeisame beweging verwys na hoe die bus sukkel, hoe die bus ry en die geluide wat die bus maak. Dan kaperskuit verwys na spesifiek die bus, maar dit word gebruik ook as 'n metafoor, 'n skip. Want ons sien hulle sê vir ons dat dit in die stormsee is. So dis hoekom dit na 'n kaperskuit verwys. Dan kom ons by reël 8. Stuurman. Die stuurman is nou die persoon wat die kaperskuit bestuur en in hierdie geval is dit die busbestuurder. Die persoon wat die bus bestuur met hierdie moe werkers in. Dan sal jy sien, jy kan ook passasiers die byt onderstreep. Nou dit verwys na die werkers wat in hierdie bus ry, wat die byt van hierdie situasie is. Goed. Dan reël 9, wat ons as slawe huis toe bring vanaand. Jy kan slawe onderstreep en die slawe verwys na hulle slawe van hulle routine, wat elke dag gebeur, dat hulle stad toe gaan, hulle gaan werk in die stad en dan laat in die aand klim hulle weer op die bus en hulle is op pad huis toe. So verloop hulle daar elke liewe dag. Ok, en dan kan jy ook vanaand onderstreep, vanaand verwys na inversie en dit is verruim. Daar word gebruik gemaak van inversie om die gedig te laat ruim. En as jy nie seker is wat beteken inversie nie, onthou ek het in die begin van die jaar vir jou so papier uitgedeel wat vir jou al die terme, al die poësie terme opsom. So gebruik dit gerus om jou te help. Dan sal jy sien, daar is weer ellips in die gedig en dit verwys na, dit laat 'n gedagte insink. Ok, so dit is waar dit nou by die leser kom, dit help die leser om na te dink oor die situasie wat plaasvind. Reël 10, kan jy vaartuig en waggel onderstreep? Die opskrifie by vaartuig, sal jy sien, dit sê op die see vaar, vaartuig. So dit verwys na 'n skip of 'n boot of so. Dan waggel, dink aan 'n eend, hoe 'n eend loop. So dit verwys ook na 'n beweging, so dit is heen en weer wankel. Okay. Dan in reël 11 kan jy skril met een kleur onderstreep, geknars en skommelende swaai met 'n ander kleur onderstreep. Skril beteken daar's 'n skerp geluid, so dit verwys na hoe hierdie bus maak, die geluide wat die bus maak terwyl hy so opdraand ry en sukkel. Dan geknars en skommelende swaai word daar gesê dat dit verwys na klank na bootsing. OK, dan by nommer 12, reël 12, het ons gesien daar word baie gebruik gemaak van en ek onthou toe ons 'n gedig in die klas gedoen het en ek sê vir julle die woord polis en deton het julle oë groot gerek want julle was nie seker wat dit beteken nie, maar dit is die herhaling van en. En ek glo nie julle sal dit vergeet nie. Goed, dan het ek ook gesê jy kan hyg, skok, snork en swoeg onderstreep en dit verwys na die sukkelende beweging van die bus. OK, so dit sê ook vir ons dat dit nie 'n nuwe bus is nie, dit is 'n redelike ou bus, want hy sukkel. Reël 13, kan jy ons onderstreep, soos onderstreep en kinders opgetoe onderstreep. Kyk, die ons verwys na die ek-verteller. Kyk, jy sal sien, ek het aan die einde van die gedig vir julle nog aantekeninge gegee oor die gedig, maar daar ons verwys spesifiek na die twee verliefdes. OK, hulle word afsonderlik gesien van die werkers, want die werkers is alleen, hulle is moeg en hulle is nie lus om met mekaar te praat nie, waar hierdie twee verliefdes nie kan wag om met mekaar te praat nie. So dit staan ook in kontras met mekaar. Die woordjie soos, ek glo julle almal weet nou al wat beteken dit, dit verwys na 'n vergelyking.
en dan kinders opgetoe verwys na die twee verliefdes op hierdie bus. Gee, dan kom ons by reël 14, glinsterende oë kan jy onderstreep, en hulle sê daarso, dit versterk die kontras tussen die verliefdes en die werkers wat moeg is. Hulle het nie oë, hulle het net oë vir mekaar, en dan die kontras daarso is, werkers het net hulself vir geselskap waar verliefdes mekaar het. Onthou, as ek vir jou vra en die vraag stel oor kontras, moet jy albei kante van die kontras my kan gee. Jy kan nie net vir my sê die werkers is moeg nie. Jy moet vir my kan sê dat die werkers moeg is en die twee verliefdes kan nie wag om mekaar te sien nie. En dan kan jy ook uit die gedig uithaal glinsterende oë. Kyk, so dit dui die kontras aan vir ons. By reël 15 is daar geen aantekening wat jy daar hoef by te skryf nie. Dan kom ons by jou laaste strofe. Ek het sommer al drie daardie reëls saamgevat en vir jou daarso 'n gedeeltetjie geskryf. Hulle sê herhaling van die eerste strofe, jy sal sien die gedig sluit af waarmee die gedig begin het. OK, dit is om die gedig af te rond en klem te lê op die probleemsituasie van die werkers. As ook die passasiers is moeg en stil, word die twee verliefdes nie kan wag om mekaar te sien nie. Goed, nou sal jy sien, ek het nog inligting vir julle bygesit en ek wil graag hê dat julle dit ook in julle skrif by die gedig moet skryf. Dit is baie belangrik. Hierdie gedig is ook baie belangrik, jy kan hom miskien in die eksamen kry. Goed, heel bo is daar opsommings en het sê, die gedig beskryf die passasiers in 'n bus aan die einde van 'n lang dag. Die werkers wat uitgeput is en in onsself ingekeer is. Kyk, dit word gekontrasteer met die verliefde paartjie in 'n gelukkige samesyn. Kyk, nou dit is net die opsomming van die hele gedig. Kyk, dan die titel. Die titel verwys spesifiek na die opskrif van die bus en hulle sê die titel sluit direk aan by wat in die gedig beskryf word. 'N Busrit aan die einde van 'n lang dag vir die moe werkers. 'N Gelukkige en ontspanne rit vir die twee verliefdes. Die woord aand in die titel sluit aan by laat in strofe 2. Dan kom ons by die tema. Die kontras tussen die twee lagende, gelukkige verliefdes wat gelukkig saam is en die sewe werkers wat elkeen in sy of haar daaglikse rotine vasgevang is. OK, ons het gesê van die daaglikse rotine is waar hulle opstaan, hulle gaan stad toe om te gaan werk en dan laat in die aand klim hulle weer op die bus op pad huis toe. Dan die woordkeuses, beeldspraak en stylfiguur in die gedig is as volg. Die kontras tussen die werkers en die verliefdes word beklemtoon deur die gebruik van woorde soos uil, sif, sit, moeg en jammerlik aan die een kant en opgetoe, toelag en glinsterende oë aan die ander kant. Onthou, ek het vir jou gesê, as ek vir jou vra vir kontras in die eksamen, moet jy albei kante kan gee en nie net een kant nie. Dan sê hulle ook, alhoewel daar in strofe 3 na almal in die bus as ons verwys word, bevestig die gebruik van die voornaamwoord die verskil tussen die werkers. Sy, hulle of hul. En die twee verliefdes, ons. Kyk, so die woordjie ons verwys dan na die twee verliefdes. Die feit dat die bus in strofe 4 aftrand en optrand beweeg, sluit aan by die op en af beweging van 'n skip wat in strofe 3 opgeroep word, en dit is daai kaperskuit, hè? Dit verwys na die skip. Dan voorbeelde van beeldspraak en stylfigure wat die tema ondersteun, die gewysigde herhaling van die eerste en die laaste strofe, wat hulle vir jou gegee het daarsom, en dan sê hulle ook vir jou dit beklemtoon die sewe afgesonderheid van die werkers in hul geroutineerde bestaan. Geroutineerde, uitsiglose bestaan, excuse. Okay. Dan
gaan dit aan, hulle sê die ellips en strewe verder op die voortgaande beweging. Nou dit is wat daarna gebeur. Dan die herhaling van ons in strewe 3 beklemtoon die gemeenskaplike menslikheid van al die passasiers in die bus. Al sy noodlot is in die hande van die stuurman. Okay, die stuurman verwys na die busbestuurder. Dan die twee vergelykings in die gedig versterk die positiewe, soos oor 'n dam. Okay, dit gee meer 'n ontspanne atmosfeer en dan sê hulle dit roep die positiewe beeld van die maan se lig op 'n dam op. Die verwysing na 'n dam vorm 'n kontras met die stad en die verliefdes word met gelukkige kinders vergelyk. Soos jy kan sien by reël 13 soos twee kinders wat 'n kontras met die moe werkers vorm. OK. Dan in die volgende metafoor in strofe 3 word die bus gelykgestel aan 'n seerowerskip met die busbestuurder as die stuurman en die passasiers as die buit en slawe. Die personifikasie van die bus, dan haal hulle dit uit vir jou uit die gedig uit. Dit verwys na waggel, geknars, hyg, skok, snork en soeg. En die polisindeton, onthou polisindeton is die herhaling van en. In strofe 4 help om die bus se beweging doeltreffend uit te druk en versterk die gevoel van die mens se weerloosheid teen die noodlot. Dan die stemming in die toon. Hulle sê die stroefheid van die stemming in strofe 1, 3, 4 en 6 word afgewissel met ligter oomblikke in strofe 2 en 5. Die beskrywing van die ligvaandels en die maan en die beskrywing van die gelukkige paartjie. Dan kom ons by jou laaste gedeeltekie. Struktuur, rym, ritme, enjambement en punctuasie. Die rymskema van hierdie gedig wat uit 6 tersiene bestaan is AAB, CCD, AAB, DDB, EED, AAB. Wat in 'n voorbeeld van 'n kettingrym is. Slegs 5 rymklanke word gebruik. Dan in strofe 4 help die AA assonansie, vaartuig, aftrand, draai, swaai, optrand en die S en die kali literasie, skril geknars en skommelende swaai en die kortwoorde in die polisindeton en hyg en skok en snork en swoeg om die beweging van die bus weer te gee. Dan die enjambement tussen strofe 5 en 6 help om die teenstelling tussen die verliefdes wat in die vorige twee versels beskryf is en die werkers te beklemtoon. En dan die beletselteken wat ook bekend staan as ellips, onthou julle dit, wat 3 keer voorkom in reël 4, 9 en 14, dui op tyd wat verbygaan en onvoltooide gedagtes. OK. Dan bring dit ons by julle vrae. Jy moet asseblief vir my jou vrae so volledig as moontlik voltooi oor busrit in die aand. Ek sal dan ook met jou in die volgende periode, ek sien ons het nou daarom klaar gekry, in die volgende periode sal ek vir jou die antwoorde deurgee oor busrit in die aand en dan gaan ons aangaan met nuwe werk, wat hersieningswerk sal wees oor dit wat jy al reeds gedoen het. Ek hoop jy baat by dit wat ek nou net vir jou gesê het en ek hoop dit is tydelik genoeg. Ek sal ook op die WhatsApp groepe, ek hoop almal is daarop, sal ek dit afneem en stuur sodat jy ook tydelik kan sien want dit is so bietjie moeilik op die laptop. So ek sal dit vir julle op die WhatsApp groepe ook deurstuur sodat jy duidelike aantekeninge het oor die gedig en sodra die skool begin en jy is onseker of jy was op die WhatsApp groep nie, dan maak ons 'n plan sodat jy dit kan kry. Lekker werk en sterkte.